Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Het is so lekker om weer een beetje vir Chef Suzanne te verwelkom in die groot kombuis. En sy het vir ons my twee gunsteling nagerechte in een gesit. Want het is een apfelstrudel kaaskoek. Ja, nee? In Engels noem ik het een apple crumble cheesecake. So ek weet nie lekker. Een apple crumble kaaskoek? Maybe? Lyk ongelooflijk. Dankie. Maar het is eigenlijk baie eenvoudig. Die recept bestaan uit vier afdelings. So, nou gaan ons die kors doen en ons gaan die appels massereer. In Engels noem mense dit macerate, so ons gaan hulle bietjie laat marineer. En dan die derde stap gaan wees om ons kaaskoekmengsel te maak. So dit gaan nou, as ons terugkom nou. En ons vierde stap gaan wees om ons streusel te maak. So streusel is die crumble. En dit is waar die Duits in hierdie gebak inkom. Ja. Okay, so dis nie te moeilijk, want mense sou dink as jy gebakte kaaskoek meng met 'n apfelstrudel, dat het een moeilijke proces gaan wees. Ja, nee. Jy moet kop hou. Jy moet kop hou en die bestanddele, ek sal het mooi op ons webtuiste uiteensit wat jy moet waar doen. Okay, ek begin deur Be Well se baksprei te gebruik en jy moet so pannetjie gebruik. Myne is nou dik skuiwe, so as jy hom wil dinner hê, moet jy 'n kleiner, een groter bak gebruik. Nee, ons wil hom nie dinner hê. Ons wil hom hierdie dikte omtrent. Ja. Goed, dan het ek 'n basiese deeg gemaak met meel, suiker en botter. Dit is wat hier binnenin is. Die typiese bak en brou deeg wat ons in kleuterskool geëet het voordat het gaar was. Ja, precies so. En ek druk het net in my oondbak in. Ek het nou my whisky glas vergeet. Jy weet mos ek hou van 'n whisky glas, want hy maak hom mooi reg uit. Die onderkant. Die onderkant. Maar kom ons kyk of ek het mooi kan doen met my hande. Ek hou ook wel van dat hy so klein bietjie rugged is, die tekstuur van die kos. Ja. Ja, dit is 'n baie, dit is nie 'n netjiese dis nie. En ek het juist gekies omdat het baie erg herfs hier in Pretoria is. Ek weet nie van die res van die land nie, maar ek weet dit is nou, die winter is nou op pad. Goed, hierdie bak ek blind, so ek sit 'n bietjie papier met bone daarin, dat hy kan plat hou. Dat is hy. En dan met ons appels het ek hulle in blokkies gesny, omtrent sulke groot is. En dan gooi ek bietjie suiker by en kaneel. Ek gaan nou hierdie nog vir ons opsny. So dan gaan hulle nou hier binne lê en massereer. Is die regte woord. Dis amper soos appels wat gemarineer word, maar dit is massereer. En dit is nou die eerste twee stappe. Dis die eerste twee stappe van ons apfelstrudel kaaskoek. As ons terugkom, gaan ons die rest doen, so moet dit nie mis nie, bly ingeskakel. Welkom terug by die groot kombuis. Ons is besig om gesiggies te maak met eiertjies en appelstronke. En dit alles vir ons wonderlike eindproduk. En dit is ons appelstrudel gebakte kaaskoek in een. In een. Goed. Dit ruik baie lekker. Dit lyk nou so. So hy is nou klaar gebak. Ons basis. Dan gaan ek ons kaaskoekmengsel maak wat kaas, maaskaas is. En jylle houertjie vol. Ja. So 80 ml suiker. Julle ken my mos nou altyd in die tyd. Vanilla. En twee eiers. Ek gaan net ons regisseur se appelskilletjie vir hom teruggee. Die mondjie vir ons gesiggie. Goed, en dan laat jy hierdie oukie nou net loop. Ek moet gou sy kante afskraap. So aan kan jy slaan vir ons die krummel se bestanddele bygooi. So dit is bruin suiker, meel en havermout. Oats. Gooi daai so lank by terwyl ek nou hierso. Dis wat om dan nou so bros maak aan die bokant. Ja, so dit is nou element nommer 4. So kaaskoek was nou element nommer 3 en daai wat jy nou daar doen is element nommer 4. En dan ek wil hierdie klaar maak want ek gaan nou my hande vuil kry. Goed. Weer 'n bietjie kaneel. En dan meng jy hierdie in met jou vingerpunte. Hierdie is botter. Ek dink dit is so 60 ml botter. En dan roer jy hierdie nou in. Ek neem aan as jou naam agter op die bakkie staan, dan het jy self hierdie bakkie gemaak. Ek het ja. Jy self te maak. Goed, so jy moet hierdie nou krummel. Jy hoef nou nie vreeslik hard te werk hier, Annie. Net totdat hy omtrent by mekaar kom. So ek probeer nou baie vinnig werk hierso. Ja.
Goed, en dan kan julle sien hoe mooi like ons appeltjies wat nou al masserie, wat klaar gemassereer is. Dit beteken die suiker het 'n klein stroopietjie gemaak. So die suiker los eintlik half op. Ja, dit het 'n tipe van 'n vloeistof geword. Ja, so jy kan eintlik macerate in Engels met enige tipe vrugte. Jy kan arbeie vat, jy kan pere. Die oomblik as jy suiker bygooi, dan word het zo. So. Ik denk jij het al met arbeien ook gedoen. Ja, moeilijk, want ik hou er nogal van. Ja. Ja, oké. Okay, ek gaan met mijn baie mooie skoon hande, ga weer die ding voor ons klaarmaak. Ja. Goed. Hoezo het daar nou ons koos? Ja, ons crumble. Dit is ons vierde deel. Jij is bezig met ons... Derde deel. Derde deel. Ons eerste deel is klaar gebak. Tweede deel is ons appels. Dat zijn. Oké. Okay. Gooi jou kaaskoekmengsel in. Skies voor die achterkant van die bak, jylle. En dit is een gebakte kaaskoek. Het is een gebakte kaaskoek. Dit is nie een common ijskas kaaskoek. Nee, oh, maar ijskas kaaskoek is nie so common nie. Okay, excuse. Ek kyk bietjie neerdal. Hulle het ook een plek in die lewe. Maar ek hou meer van gebakte kaaskoek, okay? En dit maak hierdie dis my soveel meer indrukwekkend. En dit beteken hy gaan 'n tydjie moet bak. Ja, hy gaan bak in die oond vir so... Ek het daai ene gister vir 30 minute gebak, so... Maar jy weet mos hierdie oonde van ons is baie vinnig. So 30-40 minute word fyn te wees. Mm-hmm. Gooi jou appeltjies in. O, so hy kan maak die bietjie appels kan maar insink. Ja, hulle doen nie te erg nie. En ek dink ook nie my resep het gesê ek moet die saus bygooi, maar die saus is so lekker, so ek gooi dit ook sommer by. Daai kaneeltjie. En dan vat jy nou jou krummelmengsel. Skus julle, dankie. Jy vat nou jou krummelmengsel en dan krummel jy dit hier oor. En dan bak jy hom so. Wow. So ek dink jy kan hom 'n laag, dit is nogal 'n laag GI want op die oats in is en appels in is, so jy kan bietjie die suiker verminder of die suiker vervang as jy bietjie na jou gewig kyk. Ja. En jy kan ook die meel vervang met glutenvrye meel. Stukies, ja. Ja. Nou onthou om te gaan na die Groot Ontbyt se YouTube kanaal as jy weer na hierdie resep en hierdie insetsels wil kyk en jy kan gaan na Steyn's Culinary School en ook Be Well Foods vir lekker gesondheidswenke. Baie dankie chef Susan. Plezier, dit was lekker. Permission see. Post. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. En as jy gehou het van wat jy nou net gesien het en jy soek meer sulke tipe video's, wel gaan klik net op die playlist knoppie. Maar maak seker jy besoek die kanaal op 'n daaglikse basis want ons hou jou op hoogte van sake al kon jy dit dalk nie noodwendig regstreeks gekyk het nie. So daar het jy dit, heel eenvoudig.